Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons is steeds besig op hierdie reis deur die Bybel en ons kyk na elke skrifgedeelte, elke hoofstuk om iets van Jesus daarin raak te sien en te vra dat die Heilige Gees Jesus aan ons openbaar en ons transformeer om meer soos Jesus te lyk. Ons is reeds by Markus hoofstuk 2 en vandag kyk ons na vers 15 tot 17 en die gedagte vir hierdie gedeelte is: nooi Jesus huis toe. Ek lees vir jou Markus 2 vers 15 tot 17. Levi het Jesus en sy disippels genooi om saam met sy medetollenaars en ander berugte sondaars by hom te kom eet. Daar was baie van hierdie mense wat agter Jesus aangekom het. Toe sommige van die skrifkenners uit die geleedere van die Fariseërs sien dat hy saam met sulke berugte sondaars en tollenaars eet, het hulle vir sy disippels gesê: "Hoe kan julle leermeester saam met sulke immorele karakters eet?" Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle: "Gesonde mense het die dokter nie nodig nie, die siekes wel. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars." So Jesus het sopas vir Levi, of dan nou vir Matteus, 'n tollenaar, gekies om 'n disipel van hom te word. En Jesus gaan haal Matteus daar agter die tolhok uit en hy roep hom om hom te volg. Matteus los onmiddellik sy tollenaarskap agter en hy begin Jesus volg. Maar hy doen nog meer as dit. Hy nooi Jesus na sy huis toe. Hy nooi sy vriende. En Jesus en Matteus en al sy vriende kuier saam. Wat vir my mooi is daarvan is dat Matteus nie skaam is om Jesus in sy volle lewe in te nooi nie. Hy bring Jesus in sy vriendekring in sy ontspanning in sy huis in sy gesprekke in. Niks is vir Jesus off limits nie. En daarom kon Jesus kom en redding in Matteus se wêreld inbring. Daarteenoor sien ons hoe die Fariseërs wat daar so opdaag vir Jesus uithou. Hulle hou Jesus eenkant. Hulle hou hom in 'n boksie of op 'n afstand en daarom kon Jesus nie in hulle lewens werk nie. Die vraag vandag is my lewe oop vir Jesus of het ek kompartemente in my lewe waar Jesus nie welkom is nie? Is Jesus welkom? Is my lewe oop? Elke oomblik, elke plek, of hou ek Jesus op 'n afstand? Kom ons bid saam. Jesus, kom in my huis in. Kom in elke area en in elke oomblik van my huis, van my lewe in en wees daar welkom. Kom in, Jesus. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Deel hierdie video met iemand wat dit nodig het. Vertel vir ander mense van hierdie reis en hierdie video's en dat hulle saam met ons kan wees. Maak dit deel van jou gesprekke, bespreek dit saam met iemand anders en kom ons kyk in die spieël en transformeer. Die Here seën jou.